Ek het onlangs weer die verhaal van Elia en die Baalprofete gelees in 1 Konings 18, waar Elia teen die Baalprofete opgaan, 400 van hulle, om te kyk wie se God is die ware God. Baal se profete spook die hele dag lank en kry geen reaksie van hom nie. Want ek en jy weet Baal bestaan nie. Hy is 'n valse god, 'n mensgemaakte god. Op 'n stadium dan raak Elia so bietjie sarkasties en hy spot met hulle, sê die Bybel in 1 Konings 18, dat Elia vir hulle vra, miskien is julle God weg. Miskien het hy 'n draai geloop, of dalk slaap hy en moet julle hom gaan wakker maak. Die wonderlike ding van my en jou God is, hy slaap nooit nie. Ons lees daarvan in 'n baie bekende Psalm, onder andere Psalm 121. Ek lees dit graag vir jou. 'n Pelgrimslied. Ek kyk op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jou voet struikel nie. Jou beskermer sal nie insluimer nie. Kyk, die beskermer slaap nie en hy sluimer nie in nie. Die Here is jou beskermer. Die Here is jou skaduwee aan jou regterhand. Bedag sal die son jou nie skaad nie en snags ook nie die maan nie. Die Here sal jou beskerm teen elke onheil. Hy sal jou lewe beskerm. Die Here sal jou uitgaan en jou terugkeer beskerm van nou af en vir altyd. Daar is so baie geskryf en gesê oor hierdie Psalm 121 dat mens dit onmoontlik in 'n paar minute kan opvang. Een van die mooie gedeeltes van hierdie Psalm, wanneer hulle optrek na Jerusalem toe en hulle begin hierdie lied sing, hulle sê dis 'n pelgrimslied, hulle sing hierdie lied om hulle self te herinner wie God is. Is een van hierdie mooie gedeeltes dat hulle sê, hy sluimer nie in nie en hy slaap nie. My en jou God het nie rus nodig nie. Hy raak nie moeg nie. Hy vat nie af nie. Hy sluimer nie in nie, hy lê nie laat nie, hy slaap nie. God is altyd daar. Die Psalm vertel ook eintlik daarvan dat God altyd daar is. Wanneer hy sê die Here is soos jou skaduwee. Dis iets waaraan ek en jy nie baie aandag gee nie, ons skaduwee. Jy weet jy het een en jy kan eintlik op geen manier ontslaa raak van jou skaduwee nie. Miskien in die donkerste donker is jy nie bewus dat hy daar is nie. Maar as daar 'n stukkie lig inkom, sal die skaduwee weer verskyn. Jy kan nie van jou skaduwee ontslaa raak nie. Jy kan hom nie ontsnap nie, jy kan nie weghardloop vir hom nie, jy kan hom nie wegsteek nie. Jou skaduwee is altyd daar. So ook God, jou beskermer. Die een wat nooit slaap nie, wat nie insluimer nie, wat altyd daar is. Net soos jou skaduwee, is jy dalk nie bewus van hom nie, maar jy kan nie van hom ontslaa raak nie. God is by jou. Mag jy saam met die pelgrims wat hierdie lied gesing het op pad na Jerusalem toe, ook hierdie lied sing in jou lewe. Ek kyk na die berge en ek wonder, waar kom my hulp vandaan? My hulp kom van die Here wat nooit slaap nie. Mag jy geseënd wees. Amen.